Ons gaan hoogtelyne nou konsentreer om die ortosnypunt te kry. So al wat ek vat is, ek kies perpendicular line, van hier af die hoek, ek soek die teenoorstaande sy, waar hy dan loodreg daar sny. Ek vat hierdie hoek sy loodreg en dan waar hy sny, en dan heel eenvoudig, al wat ek soek is, ek soek waar hulle twee sny, en ons noem dit O. En soek ons hierdie een beweeg, kom ons maak hom somme so, dat ons alles kan sien, gaan ek alles nou hide en wegsteek.